Van ons kijkers wil weet of COVID-19 iemand met geen onderliggende hartkwale sy hart kan beskadig. En hoe beïnvloed dit diegene met bestaande hartkwale? Ons het die hoof van die hartoortplantingseenheid bij Christian Barnard Hospitaal in Kaapstad, Dr. Willie Koen, sy mening gevra. COVID is een virus. En een virus kan, als je zelfs een verkoue virus hebt, en je stapt in die trappen op, is je moeg. En die helft van die reden hoekom jy moeg is wanneer je die trappen opstapt, is wanneer het tast die hartspier aan. Ons noem dit een lichte graad van myocarditis. Een myocarditis, meen maar net, is een inflammatie van die hartspier. Nou, COVID doen precies hetzelfde. Dit is een virus wat ons hele lichaam aantas. Het tast ons longen aan, het tast ons nieren aan, het tast jou hele lichaam aan. Daar gaan een percentage wees waar die hart aangetast kan worden en dan kan jy permanente skade kry aan jou hart. Jy moet nie oefening doen nie. Gee die virus kans om uit jou systeem uit te komen. En COVID weet ons is 2 weke, so in die 2 weke gedraai jouself rustig. Moet nie gaan staan en jouself oorijs nie, want dit is precies hoe jou hartspier gaan seermaak. Jy val dan in die hoë risikogroep. En ons weet dat sodra mense in die hoë risikogroep val, dan weet ons hierdie pasiënte het 'n hoër kans vir mortaliteit en ook vir ander orgaanaantasting en jy gaan ook langer in die hospitaal wees. Nou, as jy 'n hartoortplanting reeds gehad het, kan jou mortaliteit opgaan tot 25%. So dit is 'n baie hoë syfer en dit is nie die moeite werd om 'n kans te vat hiermee nie. En vir hierdie pasiënte sê ek, jy isoleer jouself tot uit en wyl ons 'n vaksin gekry. En wanneer dit is, dit weet ons nie, ons dit is vroeg in volgende jaar, daar is nou al klaar nieuwe toetsen op die oomblik aan die gang. Maar as jy 'n onderliggende hartziekte het, die val in die hoë risikogroep, moet jy jouself isoleer tot tyd terwyl daar 'n vaksin is of tot hierdie virus pad gevat het.